vir elke liewe ding is Jesus die antwoord. Vir redding, verlossing, bevrijding, identiteitskrisis, Jesus. Sukkel jy met depressie? Jesus, die krag van God, die wysheid van God. Jesus Christus, die brood van die lewe. Jesus Christus, die fontein van lewende water vir 'n dorstige siel soos jy. Genade en vrede vir jou van ons Here Jesus Christus. Ek is Frans van die Geseende. Ek bring jou die absolute realiteit, die lewende woord van God. God se woord is gees en lewe. Dit is my eer en voorreg om dit met jou te kan deel. Ek het laas week met jou begin praat oor die Bybel, God se woord, en dan praat ons oor die Nuwe en die Ou Testament. Dis 'n reeks wat jy nie wil mis nie. Dis 'n reeks wat jy graag sal wil hê. Ek bring 'n paar dinge onder die aandag wat ons vanselfsprekend aanvaar het. Dinge soos Johannes 1 vers 1 het ons begin. In die begin was dit die woord en die woord was by God en die woord was God. Baie mense het die interpretasie wanneer ons sê in die begin was dit die woord en die woord was by God, dan praat ons van in die begin was die Bybel. Die Bybel bevat die woord van God. Jesus Christus het gesê die skrifte getuig van my. Paulus skryf vir Timoteus, hy sê die heilige skrifte kan jou wys maak tot saligheid in Christus Jesus. So ons aanvaar die woord van God, Ou en Nuwe Testament, geïnspireer deur die Vader, en dan het ons afgesluit by nie twee testamente kan dieselfde tyd geldig wees nie. Geen. Daar kan net 'n Nuwe Testament wees, omdat die Oue nie geldig is nie. Geen prokureur gaan 'n Ou en 'n Nuwe Testament op dieselfde tyd geldig verklaar nie. Net so aanvaar ons die woord van die Here, die Ou en die Nuwe Testament, aanvaar ons deur God geïnspireer, maar nie albei is geldig vandag nie. Daar kan net een geldig wees, en dit is die Nuwe Testament. Kom ons gaan lees in Johannes hoofstuk 1. Lees ek vir jou Johannes se woorde vers 16 en 17. Hy praat van Christus en hy sê uit sy volheid die woord van God het ons almal ontvang, ja, genade op genade. Want die wet is deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Hoor, die wet is deur Moses gegee en die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Moses het sy tyd gehad en Moses het aan ons die wet gegee. En ons gaan later kyk in Korintiërs. Wat stel die wet voor? Hoekom het God die wet gegee? En dan kom ons na die Nuwe Testament waar die Bybel sê genade en waarheid het deur Jesus Christus gekom. Nou, ek gaan gou vir jou dieselfde versie lees en iets invoeg wat ons later gaan sien. Want die wet en dan tussen hakies die bediening van die dood, die bediening van veroordeling is deur Moses gegee. Die genade, reddende en vrymakende genade en waarheid, vrymakende waarheid het deur Jesus Christus gekom. So ons gaan kyk in Korintiërs na die twee testamente. Die een is die wet, die bediening die van veroordeling en dood, en dan het ons die Nuwe Testament van genade, vrymakende, reddende genade en waarheid, waarheid wat vrymaak. En dan kan jy kies, want daar is baie mense wat sê, ja, ek het op 'n stadium luister ek na ou, hy sê, hom, ek stel nie belang in Paulus nie, man. Paulus het die woord van die Here min ag. Ek stel nie belang in Paulus nie. Paulus, net omdat Paulus nie voetig was in die nagmaal formulier,
van geskryf het nie. Sê hierdie man, ek stel nie belang in Paulus nie. Ek worry nie, ek is by Jesus. Dit wat Jesus gesê het. Ek dink net, jy wil nie wees daar, wat jy, onder die bediening van die wet waar Jesus nog geleef het nie. Jy wil nie daar wees nie. Jy wil onder die Nuwe Testament wees, die Nuwe Testament van genade en waarheid. Halleluja. Kom ons gaan kyk. 2 Korintiërs hoofstuk 3. Hierdie twee bedieninge, die een, die wet, en die ander een, die bediening van genade. En ek weet net, beloved, hierdie is vrymakend. Dit is absoluut vrymakend. Thank you, Jesus. 2 Korintiërs hoofstuk 3. Ek gaan vir jou lees van vers 5. Nie dat ons uit onsself bekwaam is om iets as uit onsself te bedink nie. Maar ons bekwaamheid is uit God. Wat ons bekwaam gemaak het as dienaars van 'n nuwe testament. Nie van die letter nie, maar van die gees, want die letter maak dood, maar die gees maak lewend. Nou, eerste ding hier. Die twee testamente, of die twee verbonde, die wet en dan genade en waarheid. So die wet was heeltemal gebou op jou bekwaamheid. Kom ons vat, die 10 gebooie. Jy moet, jy moenie. So jy moet bekwaam wees om dit te doen of dit te doen. Deuteronomium 28. As jy getrou na die stem van die Here jou God luister, om sorgvuldig al hierdie dinge te doen, dan sal die Here jou seën. So die wet was gebou op jou bekwaamheid, op jou kwalifikasies. Kwalifiseer jy vir God se seën of nie? As jy nie kwalifiseer nie, dan weet jy, jy's onder die vloek. En nou kom ons, Paulus en hy sê, ons is nou bekwaam gemaak. Nie deur ons self nie, maar ons bekwaamheid is uit God. Ek gaan nou terugkom na 2 Korintiërs toe, maar ek wil gou vir jou iets wys in Kolossense. Is so powerful, wat mense nie baie keer verstaan nie. Vers 12 sê, en dat ons die Vader mag dank, wat ons bekwaam gemaak het om deel te hê aan die erfdeel van die heiliges in die lig. Wie bekwaam ons? Dis God wat ons bekwaam gemaak het. He qualified us. He qualified you. Die wet het verwag dat jy jouself moet bekwaam. Dat jy jouself moet kwalifiseer vir die seën van die Here. En daarom is dit, soos wat ons later gaan sien, 'n bediening van die dood, 'n bediening van veroordeling. Maar genade bekwaam jou. En daarom skryf Paulus, God ons, wat ons bekwaam gemaak het. Ek wil hê jy moet vir jouself sê, ek is deur God bekwaam. Ek is deur God goed genoeg gevind. Want dis eintlik wat bekwaam beteken. Jy is goed genoeg gevind. Die wet het vereis dat jy jouself moet opwerp. En as jy nie by die punt kom waar jy deur jou werke goed genoeg is nie, kan jy nie die seën beerf nie. Maar nou skryf Paulus, God wat ons bekwaam gemaak het. Om deel te van die erfdeel van die heiliges in die lig, jy's bekwaam. Jy's goed genoeg gevind deur God. Die wet sou jou nooit goed genoeg vind nie. Want die wet is veroordeling en dood, maar die genade vind jou goed genoeg, het jou bekwaam gemaak as 'n dienaar van die Nuwe Testament. Hoor weer,
wat ons bekwaam gemaakt het als dienaars van een nieuwe testament, niet van die letter nie, maar van die gees, want die letter maakt dood, maar die gees maakt levend. Ik wil vir jou twee dinge, net iets uitwees. Jy onthou in Exodus 32, sê die Bijbel het die mense begin dans, hulle het die afgod gemaakt en begin dans en drink en te kere gegaan. Toe kom Moses van die berg af waar hy die eerste wet reeds die 10 gebooie breek gegooi het, kom hy terug en hier kom hy. Eindelijk kom hy af van die berg af en hy sien die mense in 'n toestand. Hy sien die mense is besig om hierdie afgode te aanbid. En daai dag sterf 3000 mense. So by die inbring van die wet, die bediening van die dood, die letter op klippe gegraveer, sterf 3000 mense. Met die koms van, of die uitstorting van die Heilige Gees, op Pinksterdag, sê die Bijbel, het daaromtrent 3000 mense tot bekering gekom. Hier sien ons die twee. Met die invoering van die een, toe sterf die mense. Die tweede, met die invoering van die tweede, die beter, die beste, word die mense levend. So dis die twee bedieninge wat ons het. Dis die twee verbonde. Die een bring die dood, die een bring die lewe. Die letter maak dood, maar die gees bring lewe. Halleluja. En dis die bediening waaronder ek en jy staan. Vers 7. En as die bediening van die letter, as die bediening van die dood met letters op klippe gegraveer in heerlikheid was. Exodus 32 sien ons dit. En dis wat die wet bring, op klippe gegraveer. Was in heerlikheid, sodat die kinders van Israel nie die oog kon vestig op die aangesig van Moses nie, vanweer die heerlikheid van sy aangesig wat toch moes vergaan. Hoeveel te meer sal die bediening van die gees dan nie in heerlikheid wees nie? Geliefde, daar is 'n heerlikheid wat die bediening van die gees bring. Die bediening van die gees bring 'n heerlikheid waarin jy kan ervaar jou eenheid met die Vader. Dit bring 'n heerlikheid waarin jy kan ervaar hoe geliefd jy is. Dit bring 'n heerlikheid waar jy kan ervaar die getrouheid van die Here, dat jy by die plek kom waar jy weet, God het jou goed genoeg gevind. God het jou bekwaam gemaak en hy het aan jou 'n erfdeel kom gee. Die Ou Testament het nie erfdeel gehad nie. Want weet jy wat gebeur in die Ou Testament? Die Ou Testament was op merites. As jy getrou na die stem van die Here jou God luister, so die Ou Testament was 'n merite testament, 'n merite verbond. Maar die Nuwe Testament het 'n erfdeel. Hoor weer, dit was merite onder die Ou Verbond, die Nuwe Testament het 'n erfenis. En ons gaan kyk na hierdie erfenis, soos wat ons besig is in hierdie reeks. Maar en dit is 'n heerlikheid wat vir ewig is. Hoor vers 9. Want as die bediening wat veroordeel, en hier moet ek dit onderstreep. Dis die bediening wat veroordeel en die bediening van die dood. Jy kan maklik hoor en gou hoor wanneer is iemand onder die wet. Want hierdie persoon onder die wet vind altyd fout. Dis iemand wat fout vind altyd en oral met almal. Jy kan nooit goed genoeg wees vir 'n persoon onder die wet nie. Nooit goed genoeg nie. Want al wat uit hierdie persoon se hart uitkom is veroordeling. Want hoekom? Hy dink God sien hom as hierdie sondaar. Hy of sy sien, staan, dink ek is onder hierdie bediening
van veroordeling en dat God, ek moet God eindelijk nou behaag dier sekere dinge te doen. En omdat hulle nie aanvaar, dat hulle dier God volkome aanvaar is en bekwaam gemaakt is nie, kan hulle jou nie aanvaar as bekwaam, as goed genoeg nie, daarom is daar veroordeling in hulle harte. Dis die bediening wat veroordeel. Ons sien een gedeelte in Johannes hoofstuk 8. Die Bijbel sê, hier kom die skrifgeleerdes en die fariseers. Hulle bring een vrou na die Here toe. En hulle sê vir die Here, Vader, of hulle sê, Jesus, hierdie vrou is op heterdaad betrap. Die wet sê, dat ons so iemand moet doodgooi. So, hier kom hulle en hulle vervul die wet. Die letter is die bediening van veroordeel en die bediening van die dood. Die wet het nie genade nie. Hoor, die wet het nie genade nie. Genade en waarheid het met Jesus gekom, maar die wet het nie genade nie. As die wet het die dood en veroordeling. Nou kom hier die mense en hulle sê, ons moet jou, die wet het gesê, ons moet so iemand doodgooi. Jesus kyk en Jesus sê vir hulle, die een van julle wat sonder sonde is, gooi die eerste klip. En die Bybel sê, hulle is in hulle gewete bestraf en het begin wegbeweeg. Een na die ander. Een van die oudste tot die kleinste is hulle weg. Jesus Christus, oh halleluja, vol van genade en waarheid, staan alleen by hierdie vrou. Hy is die enigste een wat nie weg kon gaan nie, want hy sonder sonde. En hy vra vir haar, waar is jou veroordelaars? Het niemand jou veroordeel nie? Hulle sê niemand nie, Here. En Jesus sê, ook veroordeel ek jou nie. Dis wat die bediening van die Nuwe Testament ingebring het. Ook veroordeel ek jou nie. Kom, ek gaan gauw saam met my na Johannes hoofstuk 3 toe. Dit is so powerful, jy sal het geniet. Jy sal die woord van die Here in hierdie gedagte so geniet. Johannes hoofstuk 3 van vers 17. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Oh, powerful. Want daar was reeds veroordeling as gevolg van die wet. So Jesus kom nie om nog oordeel te kom vel nie, maar Jesus Christus kom om die wat reeds veroordeel is, te kom red. Die wet het vir ons geen genade gehad nie. Die wet het gesê, soos wat ek toe ek in die Pinksterkerk groot geword het, hou of go, reg of weg. Iemand het nou die dag gesê, Fransjo, hoekom maak jy die Pinksterkerk so sleg? Hoekom oordeel jy die Pinksterkerk so? Ek oordeel nie die Pinksterkerk nie. Ek oordeel die verkeerde doktrine. Ek het geen veroordeling teenoor die kerk nie, maar die doktrine, want het was 'n wettiese godsdienst van performance waaronder ons onderhewig was. Maar toe die genade van die Here Jesus Christus aan ons verskyn, o, halleluja, het hy ons kom vrymaak. O, dankie Jesus, dankie Here. So hy sê, ek het nie gekom, hoor jy, God het nie sy seun in die wêreld gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Beloved, dis God se hart, dat die wêreld deur ons gered kan word. Ek wil gou vir jou iets, en voor ons afsluit, ons nie meer baie tyd nie, maar iets vir jou wys. Die wet, die bediening van die dood, die bediening van veroordeling, die wet het gesê, jy moet jouself kwalifiseer. Jy moet jouself bekwaam. Christus kom,
En hy verklaar jou bekwaam. Hy is die een wat jou kom red. Nou kyk gou na hierdie prentjie. 'N man is besig om te verdrink. In, kom ons sê, swembad. En hier kom Moses. Moses kom en hy sê, hier is vir jou 10 reëls hoe om nie te verdrink nie. Kom uit die water uit. Dis wat die wet sê. Die wet kom praat met 'n man wat besig is om te verdrink. En die wet sê vir hierdie man, hier is 10 reëls hoe om nie te verdrink nie. Wie kan, terwyl jy besig is om te verdrink, hierdie 10 reëls nog nakom om nie te verdrink nie? So wat sê dit vir jou? Die dood is jou einde. As jy onder die wet is. Maar weet jy wat kom sê Johannes? Die wet, die 10 reëls, hoe om jou te bekwaam, hoe om 'n goeie swemmer te wees, hoe om uit die water uit te kom, het deur Moses gekom. Maar genade en waarheid, genade, God se ingryping en sy waarheid wat jou vry maak. So nou kom Jesus en hy gee jou nie 10 reëls hoe om nie te verdrink nie. Hy kom red jou uit jou toestand. Hy kom verlos jou uit jou toestand. Dis hoekom hy redder is. Ons was besig om te verdrink. Almal van ons. Maar hy kom as 'n redder. Hy kom nie om te veroordeel nie. Hy kom om die veroordeeldes, hulle wat sit in die skadu van die dood, vry te maak, nuwe lewe te gee, oorwinning oor die dood. Is dit nie wonderlik nie? En as na baie mense wat nog onder die 10 reëls hoe om nie te verdrink nie, te leef, terwyl die meeste mense besig is om te verdrink. Beloved prediker, kind van die Here, as jy die wet preek, dan preek jy die bediening van die dood, die bediening van veroordeling en nie die redding van ons Here Jesus nie. En dit maak jou en jou prediking 'n vyand van die kruis. Dis harde woorde, maar dis wat Paulus gesê het. Dit maak jou 'n vyand van die kruis. En daarom wil ek jou oproep, kom onder die bediening van die Gees. Die bediening wat regverdig maak. Toe hierdie vrou veroordeel was, toe sê Jesus, ek verklaar jou vry, ontdek jou identiteit en gaan sondig nie weer nie. Dis wat die bediening van die Gees maak. Die Gees maak jou vry. En daarom sê Romeine hoofstuk 6 vers 14, sonde sal oor julle nie heers nie, want julle is nie onder die wet, die bediening van die dood en veroordeling nie, maar onder die genade. Geliefde, jy's kosbaar. Jy's bekwaam deur God om deel te hê aan die erfdeel van die heiliges. Jy's nie onder die bediening van veroordeling en die dood nie. Blessings vir jou.